Eeuw, my kop draai nou sommer, soos wanneer ek te vinnig op die malle mele in die parkie speel. En jou ne? Klik gou daar die subscribe knoppie, net om jou rondom talie wielie walie kop rustig te kry, na daar die draaierij. Een beter optie sal wees, as ons eerder met ons skryfhand se wysvinger die spiraal volg. Hou jou vingerkie in die lig, hier gaan ons. Dit was pret, net soveel pret, soos om in die parkie op die speelterrein te speel. Hou jy ook daarvan? Dit is heerlik om in die son buite te speel. Wys gaan na die son, moet net nie in die son kyk nie. Lees die woord son. Sien jy die o-klank in die middel van die woord son? Jy het mooi gekyk. Kom ons skryf gaan die o-klank in die lug. Begin altyd regsbo, gaan om die son se lyfie en maak die sirkel toe. Ken jy nog opwoorde? Lees saam met my opwoorde met die o-klank in die middel van die woord. Son, mos, pop, rot, som, ongelooflik. Lees nou die woorde met die o-klank aan die begin van die woord. Ot, os, op, of, ons. Ek is nou skoon opgewonde oor al die woorde wat jy ken. Woorde kan sinne bou. Lees saam met my die sinne. Maandag speel ons in die son. Dinsdag speel hy in die son. Woensdag speel sy in die son. Donderdag speel hulle in die son. Vrydag speel julle in die son. Saterdag speel ek in die son. Sondag speel ons nie in die son nie. Ek weet, jy is braaf genoeg om hierdie sinne op jou eie hart op te lees. Ek gaan aandagtig luister. Kyk hoe lekker speel hierdie maats in die parkie. Sarel hang aan die swaan met een arm. Cool, ne? Nie? Wat moet hy eerder doen? Op die swaai sit en swaai. Korrek. Hans hou van die skop om haar perkie. Sy doen paardrylesse en staan sommer boop die perkie. Wat? Ek stem. Sy moet liever veilig op die perkie sit en skoppelmaar ry. Sander is dol daaroor om saam met Karel in die sandpit te speel. Hulle het baie mooi vir juffrou geluister. Hoekom sê ek so? Dis reg, albei speel te heerlik en soet, sonder om mekaar te gooi met sand en lawe toertjies uit te voer. Kara kruip altyd weg agter enige ding.
Sy verbeel haar, sy is supergirl. Dit klink lekker, maar is dit 'n goeie ding om altyd weg te kruip? Juffrou en jou maats kan baie bekommerd raak oor jou, en daar is dalk gevare op die plekke waar jy wegkruip. Ai, Tom, jy wil altyd van die hoogste plekke afspring. Spring en klim is goed, maar gehoorsaam altyd die parkie reëls, sodat jy nie seer kry nie, of dalk per ongeluk ander maats beseer in die proses nie. Albert is baie lief vir lees. Sien jy hom? Nou wat is fout met lees? O ja, daar gaan hy beslis nie lang kan balanseer nie. Albert, dit is baie veiliger om op die gras te sit en lees. Maar hou aan lees, hoor. Jy nie klim op by die trappies om af te gly by die glyplank. Reg of verkeerd. Reg, en hy wag sy beurt af om te gly. Emiel het nou net afgegly. Oeh, dit lyk lekker. Ek wonder of dit 'n goeie idee is om kop eerste af te gly. Bene eerste is baie veiliger. Dit is 'n pragtige kunswerk wat Kobus op die glyplank se buitekant maak. Hy is daarom kunstig. Waarom lag julle? Dit is baie beter om op 'n papier te teken, nie waar nie? Maats, ons het geleer dat dit baie goed is om buite te speel in die son, maar dat ons altyd by die veiligheidsreëls moet hou. En ook onthou om sonskerm aan te smeer of selfs 'n hoed. Jy het ook slim gelees in al die o-woorde en sinne. Ek sien jou gauw weer hier op die Pleasant Memories Education YouTube kanaal. Tot ziens, maats! Tadaa!